Goeiemôre julle in en ommers. Ek kuier heerlik by 'n ou en 'n geliefde vriend, Uro Eriksson, vandag, want hy het 'n nuwe breinkind wat in die lewe gekom het en ons glo en ons vertrou dat hierdie gaan 'n jaarlikse instelling word. Luister gerus saam. Goeiemôre, Hi Uro. Anita. Hoe gaan dit? Baie goed. Ek sien jy lyk ongelooflik. So jy het geheime wat jy nie hier op die kamera met ons deel nie, maar ons sal weer later daaroor praat. Uro, vertel gou vir my van nuwe baba wat jy nou in die lig laat sien het. Man, weet jy wat, ek dink is Open Studios was die volgende stap gewees vir die dorp. Toe ons 10 jaar terug hier aangekom het, was hier twee steunpilare wat kuns in die dorp is, wat baie baanbrekerswerk vir baie kunstenaars gedoen wat niemand van weet nie. En ek gaan hulle nou noem. Die eerste een is Diane Hessen Green van Stonefish Studio and Gallery. Sy huisves redelik baie Weskus kunstenaars se werk en ook internasionale kunstenaars wat internasionale exposure kry van Kaapstad, soos Christian Diedrichs en Henny Meyer. Sy het 'n baie groot variëteit van werk in haar galery space dat as mense Open Studios sou doen en hulle loop daardeur, kan word hulle blootgestel aan baie goeie werk. Die tweede een is Ad Botha. Ad Botha is baie lank in die dorp en hy doen fantastiese kuns en hy bied kunsklasse aan en so met die gevolg is, ek dink hy het Paternoster al baie exposure gegee wat kuns betref en ook hy doen ontsettende goeie kuns wat dan ook kunsliefhebbers trek na die dorp toe. Nou met daai twee steunpilare van kuns wat in die dorp reeds oop is en ons wat die Art Shed 6 jaar terug begin het, is daar behoefte. Wat gebeur is, mense gaan byvoorbeeld in die Art Shed instap en dan sê hulle byvoorbeeld vir ons, het twee gallerists daar wat vir ons werk, Privilege en Maldine en nou ook Violet, wat vra, hoorie, maar waar is die kunstenaars wat hierdie werk doen? Hulle wil baie graag hulle ontmoet. Wat beteken, Maldine sal vir my bel en sê, "Uro, kom asseblief in Art Shed, die mense wil jou ontmoet." So die behoefte is toe geskep daar dat ek vir Sven sê, kom ons doen solo studio, 'n open studio en as 'n kunstenaar byvoorbeeld nou Paternoster toe trek, wat ook gebeur, is dat mense kan dan outomaties hulle studio's besoek. Hulle kan 'n studio oopmaak van waar hulle werk, want hier is nie baie meer uitstalruimte in die dorp nie. Die Art Shed is vol. Diane het haar kunstenaars, Ad Botha het sy kuns en wat hy daar doen. So dan kan die mense die studio's gaan besoek. So ja, ons gaan dit nou begin die 8ste tot die 10de Mei. Dis 'n naweek en die dorp gaan woel. Ons het 'n redelike klomp kunstenaars wat gaan uitstal. Daar is 25 kunstenaars in die Art Shed wat uitstal. Die kunstenaars sal self daar wees en verf en ceramics doen wat Die hele naweek. Ja, die mense kan hulle besoek. Julle, So interessant. baie van die daar's so twee of drie kunstenaars wat nie studios in die Art Shed het nie, maar studios in Jacobs Bay, Hendrik Thiart en dan is Christophorus is in Jacobs Bay en dan Dani Malherbe, hulle is in Velddrif. So hulle gaan daar wees. So jy gaan hulle kan ontmoet. Fantasties, ja. En as jy in die Open Studio boek gaan kyk wat by al die studios available is, gaan jy deur hom kan blaai en kan sien wat se werk die kunstenaars doen. Gedoen. So sou jy by ons studio hier buite op die plaas 'n draai maak, gaan jy na die werk kan kyk en besluit, "Joe, ek hou regtig van Dani Malherbe se werk, waar is hy op die map? Hy's in die Art Shed. Kom ons gaan kyk daar. Ek hou van Ad Botha se werk. Joe, dis baie amazing. Ek hou van Fanny Terblanche se werk." Fanny Terblanche stal byvoorbeeld by daai Anse galery. Ek hou van, jy kom by Magda in en jy was nou nog nie op by Kira Ceramics nie. Dan gaan by Magda gaan jy sien, "Joe, Uro doen beautiful ceramics, kom ons gaan kyk daar," dan kan jy hiernatoe ry. Die studios gaan genommer wees. So as jy die borde sien, gaan jy sien nommer 2 is byvoorbeeld Pam Breitenbach. Sy sal in die art shed wees. Julle sal byvoorbeeld op die bord sien 25, dan kyk jy op jou map en agterop sal aangedui word wat se kunstenaar is waar. So voor op jou map is jou nommers van 1 tot 25 of 1 tot 26 en agter gaan jy sien presies wie is by studio nommer 26. So as jy 'n kort tyd het om jou werk, as jy 'n kort tydspan het om studios te besoek, kan jy dadelik een studio besoek, na almal se werk kyk en dan net die wat jy kies Ja. Dis besoek. baie slim. Dit is baie slim. So jy het gedink nie net aan die kunstenaar nie, maar ook aan die voornemende koper of belangstellende gas. En laat dit hom tyd gaan spaar en dat hy meer tyd by sy gunsteling kunstenaar kan spandeer. Wat baie amazing is van die directory, is as jy hom oopmaak, is daar 'n besigheidskaartjie van elke kunstenaar daarin. So jy gaan 'n screenshot met jou foon kan vat en sien, hoor hierso, Fanny Terblanche is in Velddrif, sorry, in St Helena Bay, maar ek kom in Augustus terug. Dan wil ek baie graag by sy studio draai gaan maak. So dan WhatsApp jy hom en sê, "Fanny, ek wil asseblief net jou werk in jou studio kom kyk," dan gaan jy na Fanny toe. Jy gaan byvoorbeeld besluit, hoor hierso, ek is lus om kleiwerk, bietjie kleiklasse te doen. Sjoe, ek het gesien Uro hulle doen kleiklasse in hulle studio. Hier is sy selfoonnommer, kom ek bel hom. Ek kom in Desember Paternoster toe. Ek wil 'n klas boek. Dan weet jy klaar hoe lyk die werk wat hy doen. En sê byvoorbeeld jy sou wou 'n paintklas boek, dan weet jy jy kan vir Ad Botha skakel. So we try to keep it very simple. Dit is ons eerste keer dat ons dit doen. Ons gaan dit weer herhaal in September. Maar ons wil regtig waar hê die mense moet 'n vol experience hê. Ja. En hierdie tyd van die jaar in die Weskus is dit bietjie kouer en bietjie meer reën, so ons gaan lekker eet, wyn drink en kuns geniet. Ja, en wat eintlik baie lekker is, is dat die wêreld is groen om ons ook. O, dis beautiful. Ek dink dat mense behoort met Open Studios 5 tot 8 Mei sal hulle 'n wonderlike experience hê en sal hulle blootgestel wees aan die kunstenaars op die Weskus. Ouro, dit is nou 'n klomp goed wat jy in 'n kort tydjie vir ons mense gesê het. Maar ons wil net van ons kant af vir julle sê baie dankie vir jou en Swen vir die geleentheid wat julle ons dan gee om op so 'n wonderlike manier by elke kunstenaar 'n draai te kan gaan maak en die werk te kan geniet. Verskriklik dankie, Anita. Nou ja, julle, 8 tot 10 Mei is Paternoster die plek waar kunsliefhebbers verseker 'n draai moet maak. Hoeveel verblyf en akkommodasie nog beskikbaar gaan wees, weet ek nie. Maar roer julle, gelukkig ons buurdorpe is baie naby. As julle nie verblyf kry in Paternoster nie, om by een van die ander dorpe te bly. Maar moenie net 'n dag kom nie. Kom die hele naweek. Ja, weet jy, ons studios gaan oop wees van Vrydagoggend 10uur tot 5uur en Saterdag oop van 10 tot 5 en Sondag van 10 tot 3. So daar gaan miskien dalk is jy dalk ingeboek in Jacobs Bay, maar jy wil net vinnige draai gaan maak, dan Sondagoggend teen 11uur kom maak 'n draai, kom kyk wat aangaan en dan hoef jy nou nie die hele naweek te spend as jy nie kon nie. Ja. Nou ja, daar het julle dit. Dankie, Ouro. Sê ook baie dankie vir Swen. Ons waardeer wat julle doen vir ons kunsliefhebbers. Wel, baie dankie dat julle ons blootstelling gee aan baie mense daar buite. Nou ja, julle, daar het julle dit. Kom geniet die kuns hier in die Weskus. In Paternoster is die plek om te wees. Mooi loop.